Goeiemôre, liewe gemeente. Kom ons raak vir 'n oomblik stil voor die Here. Ons hulp is in die naam van die Vader, in die naam van die een wat hemel en aarde gemaak het, wat trou bly tot in ewigheid en nooit die werke van sy hande laat vaar nie. Dankie Here dat ons dit kan weet. Dankie dat ons kan weet dat dit waar is, dat dit waar bly en dat U nooit die werke van die hande sal laat vaar nie, en dat U daarom ook nou, terwyl ons op hierdie manier by mekaar is, by ons is. Amen. Gemeente, ek groet julle in die naam van ons Vader, in Jesus Christus, deur die werking van die Heilige Gees. In die erediens sou ons nou op hierdie punt opgestaan het en God se lof besing het. En ek gaan vanoggend vir ons Psalm 8 lees, en terwyl ek het lees, laat toe dat hierdie woorde jou hart aanraak en loof die Here saam met die woorde. Here, onse Here, hoe wonderbaar is die naam oor die hele aarde. Kinders en suigelinge besing die magtige werk wat U tot stand gebring het. So word die teestanders, die vyande en wraaksugtiges tot swye gebring. Here, onse Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. Kom ons raak nou stil, saam met die woorde van Moeder Teresa. Sy het op 'n stadium met sy gesê, die vrug van stilte is gebed. Die vrug van gebed is geloof. Die vrug van geloof is liefde. En die vrug van liefde is diens. En die vrug van diens is vrede. Kom men, gaan nou in hierdie stilte in en laat toe dat die stilte vrede word. Kom ons bid saam. Here, voordat ons nou die teks gaan oopmaak, weer uit Romeine 8 gaan lees, wil ons vir U vra dat U die gewoel in ons binnenkant sal stil maak, dat U dit vir ons moontlik sal maak om te hoor dat U praat, dat dit U is wat besig is om te praat, en dat ons saam met Samuel ook sal kan sê, spreek Here, U kinders luister. Amen. Ons gaan vanoggend verder lees uit Romeine 8 uit, en as julle mooi kan onthou, verlede week het ons gesê, ons het saam gelees van vers 11 tot 25, en toe het ons mekaar gesê, daar 6 dinge wat die Heilige Gees in ons doen as ons inpas, in ritme, met hom sug. Sy sug, die sug saam met die Heilige Gees, is lewegewend. Dit herinner my dat ek 'n kind van God is. Dit maak dat my vrees verdwyn. Dat ek solidair is met Jesus. Dat ek weet dat dit wat ek beleef is nie uniek aan my nie. Dit is iets wat hy ook beleef het. Dit laat my uitsien na eendag. Maar dit laat my ook saamvoel. Saamvoel met 'n skepping wat aan verydeling, aan die wêreld, aan die aardsheid onderworpe is. Ek lees toe nou in hierdie week oor sug. En ek lees dat 'n mens eintlik in 'n uur 12 keer sug. En as jy nie van self gaan sug nie, is dit iets wat jou liggaam aan jou doen. In elke 5 minute gaan jy 'n diep asem teug neem en dan ook dieper uithaal. En dit is sodat jou longe leeg kan word. En in 'n tyd wat ons besef, weet saam met COVID-19, wat ons eintlik besef, eintlik is hierdie almal wil maar net asem hê. Eintlik smag almal na asem. Herinner ons onsself gedurig daaraan dat die Heilige Gees deur ons en in ons sug. En die laaste sin van verlede week se preek was dat wanneer ons so inpas, in ritme met die Heilige Gees sug, is ons sug eintlik 'n gebed. En toe ek verder lees in Romeine 8, toe besef ek, hierdie is beslis nie my eie gedagtes gewees nie. Lank terug het Paulus dit al besef, toe hy besig was om te dink oor die ongelooflike werk wat die Heilige Gees in jou en in my doen. Kom ons lees verder vanaf vers 26. Die Gees staan ons ook in ons swakheid by,
Ons weet nie wat en hoe ons behoort te bid nie, maar die Gees self pleit vir ons met versigtinge wat nie met woorde gesê kan word nie. Ja, wanneer ons rondom ons kyk, wanneer ons besef dat sonde sy merke hier op aarde kom maak, sy voetspore diep, diep getrap het, dat siekte gebeur, dat dood gebeur, dat sonde gebeur, is dit baie maklik dat ons sinies kan raak, dat ons verboureerd kan raak, en dat ons begin wonder, maar wat is dit wat ek as kind van God wat uitsien na 'n nuwe werklikheid, wat uitsien na 'n nuwe skepping wat God beslis eendag gaan laat gebeur. Wat is dit wat ek nou moet doen? Ja, selfs as ek kyk na my eie familie, as ek kyk na hoe die spore van sonde ook in hulle lewe getrap word, as ek sien hoe bekommerd raak is dalk oor ouers wat in 'n ouerhuis is, wat uitgelewer is, en aan wie ek nou niks kan doen nie, is dit baie, kan mens baie maklik wonder, maar wat nou? Wat kan ek doen? Maar meer nog, wat kan ek bid? Mens kom op 'n punt dat jy selfs nie eers weet wat om te bid nie. En dan sê Paulus, die Gees staan ons in ons swakheid by. En hier verreken hy die feit dat selfs in ons gebedslewe is ons as skepsele, as skepping onderwerp en onderworpe aan die gevolge van sonde. En as ons baie keer so ingestel op ons eie behoeftes, so ingestel op ons eie nood, op ons eie bekommernisse, dat ons nie weet wat ons moet bid nie, dan sê hy, maar die Heilige Gees pleit vir ons. En hy pleit nie net vir ons nie, hy pleit vir ons met versigtinge wat nie met woorde gesê kan word nie. Eintlik vertaal hy dit wat in ons harte is. En hy maak dit verstaanbaar, hoorbaar vir God, want die Heilige Gees ken nie net ons nie. Hy ken ook vir God en hy weet wat God vir ons wil hê. En hy bid vir ons en eintlik hoef ons onsself dan net daar te wees. Ons hoef net in God se teenwoordigheid te wees. Ons hoef eintlik maar net te sug. Sê, ja Here, U weet. U weet. En dan is dit nie net 'n geloofsverklaring dat U weet nie. Hy weet regtig. Hy weet wat in ons harte aangaan. So 'n paar jaar gelede was ek met een van die kinders in die hospitaal en baie, baie bekommerd. En ek het daar gestaan en ek het geweet ek moet bid, maar ek het nie idee gehad wat om te bid nie. My kind het so pas opgehou asemhaal en weer begin asemhaal en hy het begin huil en die dokters het vir hom medisyne gegee en hy het begin slaap en Frederik was nie by my nie en ek het daar gestaan en ek wou bid. Maar ek weet nie wat om te bid nie. Ek weet nie of ek vir die Here moet sê, Here, laat U wil geskied nie. Ek weet nie of ek vir die Here moet sê, red my kind nie. Ek weet nie wat ek vir hom moet sê nie. En terwyl ek nie weet nie, staan klop aan die deur. En daar kom 'n vrou in wat sê, kan sy asseblief vir my kind kom bid? En daar bid sy 'n gebed wat ek nie die moed gehad het om te bid nie. En sy vra vir die Here, raak hom aan, maak hom gesond, seën hom, laat hy lewe. En sy bid wat ek so graag wou bid, maar in daardie oomblikke nie kon bid nie. En baie keer dan wens ons, maar kan daar nie iemand wees? Kan daar iemand wees wat vir my kan kom bid? Wat saam met my kom bid? En nou sê Paulus, maar dis wat die Heilige Gees doen. Die Heilige Gees ken jou en my so intiem. Hy weet so presies wat in ons harte aangaan en hy bid. Hy bid gedurig. Hy bid die heeltyd vir ons met versigtinge wat nie met woorde gesê kan word nie. En vers 27 sê, en God wat die harte deurgrond weet wat die bedoeling van die Gees is, want hy pleit volgens die wil van God vir die gelowiges. In die Ou Testament reeds leer ken ons God as die een wat harte deurgrond, as die een wat weet wat in mense se harte aangaan. Julle sal onthou, toe Samuel vir Dawid moes self tot koning en Isaï al sy seuns so Samuel voor Samuel laat paradeer het,
Dan kyk na die groot seuns, die ou boet. En dan sê God vir Samuel, moenie kyk na die uiterlike, moenie kyk na dit wat jy kan sien nie, want God weet wat in mense se harte aangaan. God weet wat diep in jou binnenkant aangaan. Psalm 139, U ken my gedagtes al van ver af. U weet wat ek gaan sê, nog voordat ek dit gaan sê. So God weet wat in ons harte aangaan, maar nie net dit nie. Die Heilige Gees pleit volgens die wil van God vir die gelowiges. Vers 28 lees ons, ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom lief het, die wat volgens sy besluit geroep is. Baie keer dan wonder ons, maar as ek nou dit bid, bid ek nie dalk teen die wil van God in en sê nou maar ek bid dit nou, wat gaan God dan doen? So asof God hier die autokratiese, spiteful iemand is wat vir jou gee wat jy vra, maar hy weet wat jy nodig het. Heel vroeg in hierdie grendeltyd was daar iemand iets op Facebook geplaas en gesê het, ja, die mens het gebid vir meer tyd. Kinders het gebid vir minder skoolwerk. Ouers het gebid dat kinders meer tyd met hulle sal spandeer. En toe gebeur COVID-19. En toe kry ons wat ons gevra het. Ek weet ek het daarna gekyk en ek het nog so 'n gesiggie, so wauw gesiggie gedeel. Dit sê, sjoef, dit is eintlik erg. Maar na die tyd dink ek daaroor en ek dink maar, dis nie hoe God is nie. God doen nie dit nie. God is nie spiteful nie. Hy gee nie vir ons wat ons vra, maar hy weet wat ons nodig het nie. Die feit dat ek dit kan weet, die feit dat jy dit weet, maak dat jy vrymoedig met God kan praat, maak dat jy jou hartsbegeertes voor hom kan neerlê. En selfs al is dit teen dit wat hy vir jou wil hê, gaan hy ook jou hart verander. En gaan jy, wanneer jy in pas met hom begin sug, jou versigtinge in jou hart begin verander. En gaan jy in pas met sy wil vir jou begin bid. Maar wat is sy wil? Wat is God se wil vir jou en vir my. Maar voordat ek by God se wil vir jou en my kom, want Paulus kom daarby uit, is dit vir my nodig dat ons net weer na vers 28 kyk. Want ek dink hierdie vers word baie keer misbruik, word baie keer verkeerdelik aangehaal. En ons gebruik hierdie vers om mense te troos, maar eintlik hoe ons hulle dan troos, skep meer angs. Vers 28 lees, ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom lief het, die wat volgens sy besluit geroep is. Het jy al die woorde gehoor, maar alles gebeur met 'n doel. Alles gebeur met 'n rede. Weet selfs in hierdie tyd, in hierdie grendeltyd, sal mense sê, maar alles gebeur met 'n doel. God doen dit. Dis hy wat die auteur is van dit wat gebeur het. Maar is dit regtig so? As ons mooi na die vers kyk, wat sê Paulus hierso? Hy sê, ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom lief het, die wat volgens sy besluit geroep is. Goed, kom ons kyk, wat is alles? Alles is alles. Verder in Romeine 8 gaan ons uit die lyste van alles wat moontlik kan gebeur. En dit is letterlik alles. Maar as ons mooi na die vers kyk, is dit nie God wat dit doen nie. God skep nie naaktheid nie, hy skep nie lyding nie, hy skep nie dood nie, hy skep nie siekte nie. En dit is wat Paulus aan die einde van Romeine 8 sê, niks daarvan kan ons skei van God se liefde nie, dis nie God wat dit skep nie, maar hy kan die dinge wat gebeur, die dinge wat met jou gebeur, die dinge wat met my gebeur, die dinge wat op die oomblik in ons land gebeur, in die wêreld gebeur, kan hy meewerk dat sy wil realiseer, dat ons word wat hy gemaak het, ons moet wees. Wat vra dit van jou en my? Dit vra vir jou en my om dit wat in jou hart is, jou ongemak, jou frustrasie, jou bekommernis, jou alles vir die Here te gee. Sê, Here,
werk u wil mee. En wat is sy wil? Sy wil is, dit lees ons vers 29 en 30, die wat hy lang tevore verkies het, het hy ook bestem om gelijkvormig te wees aan die beeld van sy seun, sodat sy seun baie broers kan hê van wie hy die eerste is. Die wat hy daartoe bestem het, het hy ook geroep, en die wat hy geroep het, het hy ook vrygespreek, en die wat hy vrygespreek het, het hy ook verheerlik. So Godse wil vir jou is niks minder nie, is dat jy en ek kan word wie Jesus was. Jesus het die sjabloon geword, hy het die beeld geword vir ons Christene. Vir God is niks minder as Jesus genoeg, wanneer hy na jou en my kyk nie. Dit is sy droom vir jou, dit is sy droom vir my. Hy wil hê, ek en jy moet word wie Jesus was. So hy is besig om dit wat gebeur op aarde te gebruik om Jesus' karakter in jou en my te vorm. So, jou hartheid, waar daar een harde hart was dalk, skep een hart, een sagte hart. Waar jy sinies was, waar jy doelloos maar net geleef het, maar net deur vandag gekom het, van een partijkie na volgende partijkie geleef het, skep hy passie. Skep hy een hart wat omgee vir een wereld wat verlore gaan. Skep hy een hart wat lief het soos wat Jesus lief gehad het. Ek lees wat mense sê, hulle voel ongemaklik en gefrustreerd met die nuwe normaal. Iemand skryf, ek voel nie thuis in hierdie wereld nie. Iemand anders sê, die nuwe normaal is alles behalwe normaal. Dalk is jy in matriek hierdie jaar en jy voel, my matriek is gereëmeer. My matriek afskeid, ek weet nie of ek een gaan heen nie. My matriek vakantie, ek het so hard gewerk om in die eerste span te kom, of ek het so hard gewerk aan my sport, ek het so hard gewerk om deel te neem aan redenaars, om deel te neem aan dit waarvoor ek gewerk het my hele skoolloopbaan. En nou is dit weg. Of ek is graad 11 en ek weet nie hoe die dinge gaan werk nie. Of ek is eerste jaar en my eerste jaar is gereëmeer. Ek gaan nooit weer 'n kans hê om 'n eerste jaar te wees nie. Dalk voel jy jou kansen. Dit wat jy gehad het, dit waarvoor jy gewerk het in jou beroepslewe, is daarmee heen. Maar ek wil vir jou sê, moenie laat hierdie ongemak wat jy op die oomblik beleef, moenie laat die frustrasie wat jy beleef, die hartseer wat jy beleef, dalk het daar iets ergers met jou gebeur, dalk is iemand na aan jou oorlede, weggeneem van jou, dalk is jy intens bekommerd oor 'n ouer wat in 'n ouerhuis vasgevang is, dalk verlang jy ongelooflik baie na 'n familielid wat in 'n ander provinsie, ander land is. Moenie toelaat dat dit wat op die oomblik gebeur, hierdie frustrasie in jou hart, dat het verniet gebeur nie. Gee dit vir die Here, gee dit vir hom as rou materiaal, dat hy uit hierdie gemors uit kompos kan skep, sodat jy kan word wie God jou gemaak het om te wees, dat jy niks minder as gelijkvormig kan wees aan die beeld van Jesus Christus. Ek en Frederik praat nou die aand en ons sê, ons drome vir ons kinders, ons droom vir hulle niks minder as dat hulle op daardie plek sal kom wat hulle sal besef. God is vir hulle ongelooflik persoonlik lief. Hy ken hulle binnenkant en buitenkant. Hy het oor hulle gedroom, hy droom steeds oor hulle. Dat hulle sal wakker word vir sy roepstem, vir wie hy is, vir sy heiligheid, vir sy grootheid, vir sy almag. En dat hulle sal besef, maar niks minder is vir hulle goed genoeg as om die wêreld te wil verander met sy liefde nie. En ek besef, dis ons droom vir die gemeente. Dit is wat ons wil hê moet gebeur. Maar ek weet, ek is absoluut oortuig daarvan dat hierdie droom wat ek het eintlik maar klein is in vergelyking met God se droom vir jou. God se droom vir ons.
God droom met nog meer passie, met nog meer dringendheid oor jou en oor my. Lang gelede het God vir my die belofte gegee in die skrif, het gesê, hy gaan nie ophou karm totdat sy reg en geregtigheid gevestig is. Ja, hierdie COVID-19, hierdie grendeltydperk, is ongemaklik. Dis baie ongemaklik. Dis nie lekker om met maskers rond te loop nie. Dis nie lekker om ingeperk te wees nie. Maar laat toe dat die Heilige Gees ook hieruit in jou kan skep wat hy wil skep. Hy nooi jou en my uit. Sê, kom nader, kom deel aan hierdie feestmaal. Want hy is besig om vir jou as kind van God 'n feestmaal in sy teenwoordigheid voor te berei. Romeine 8 sluit vanaf vers 31 tot 39. En hierdie is eintlik 'n geloofsverklaring van Paulus. Dis asof hy so verwonderd geraak het oor dit wat die Heilige Gees doen, oor dit wat God besig is om te doen vir die mense in Romeine, vir die mense in Rome, vir homself, dat hy begin skryf het en nie kon ophou skryf nie. En ek gaan hierdie nou lees en terwyl ek dit lees, wil ek hê jy moet jou eie situasie in hierdie woorde inlees en maak hierdie dan nou ook jou geloofsverklaring vanoggend. Vers 31. Wat is nou ons gevolgtrekking oor al hierdie dinge? Dit, God is vir ons. Wie kan dan teen ons wees? Hy het sy eie seun nie gespaar nie, maar hom oorgelewer om ons almal te red. Sal hy ons dan nie al die ander dinge saam met hom uit genade skenk nie? Wie kan die uitverkorenes van God aankla? God self spreek hulle vry. Wie kan ons veroordeel? Christus Jesus het gesterf, maar meer as dit. Hy is uit die dood opgewek. Hy sit aan die regterhand van God. Hy pleit vir ons. Wie kan ons van die liefde van Christus skei? Lyding of benoudheid of vervolging, honger of naaktheid, gevaar of swaard? Daar staan immers geskrywe, dit is oor u dat die dood ons dag vir dag bedreig, dat ons so slagskape behandel word. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief het. Hiervan is ek oortuig, geen dood of lewe of engele of magte of teenswoordige of toekomstige dinge of kragte of hoogte of diepte of enigiets anders in die skepping kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar is in Christus Jesus, ons Here. Ek kan niks anders te sê as amen nie. Die laaste woorde is niks. Niks. Niks kan ons skei van die liefde. Watter liefde, daardie liefde wat Jesus Christus aan die kruis laat hang het vir jou en vir my. Kom ons bid. Here, dis waar. Dis so waar dat niks ons kan skei van u liefde nie. Help ons om dit te glo. Help ons om te weet dat as u hierdie jaar in 2020 nie vir ons sorg nie, dan sal dit die eerste keer wees. Want u het u self nou al oor en oor bewys in die geskiedenis waarvan ons lees in die Bybel, maar ook in ons eie lewens, dat u elke keer daar was vir ons. En help ons om dit te bly glo. Amen.